like a diamond. Dis girl die hier vandag en super exciting, want weet julle wat? Dat ons deel is van 'n liggaam. What? Ja, so ek is baie opgewonde om agter te kom, wat is ek nou? Is ek nou die voet? Is ek nou 'n oog? Huh? So, hier so op ons YouTube channel, wat jy met like en subscribe, het ons vir my girl aan my, en sy gaan vir ons meer vertel van al wat ons liggame is, wat sy liggaamdeeltjies is ons, en so aan. So ek super opgewonde om te hoor meer van haar. Take it away aan my. Kyk al hierdie geskenke. Dis nog nie eers my verjaarsdag nie, maar Girl D het vir my geskenke gebring. Ag, dankie, jy moes nie. Oh, maatjies, gaan julle my help? Dan kyk ons wat is hier binne. Ek wil begin met hierdie groot witte, want hy is swaar en hy is wit en hy is so mooi. Kom ons kyk. Okay, suiker. Dankie, Girl D. Ek dink. En in hierdie ene? Bakpoeier! Wat moet ek met bakpoeier maak? Dit ruik nie eers lekker nie. Maar wacht, is nog iets. Koekmeel. What a disappointment. Koekmeel. Ek wonder wat is in die rest van hierdie. Versiersuiker. Een eier. Wat taal? Een eier. Guldie, hoekom een eier? Kom ons hoop. Die laaste een het ietsie spesiaals. Vanilla essence. Rarig? Dit ruik lekker. Ek gaan dit nie proe nie, want ek weet dit proe nie lekker nie. So maar nou, hoekom gee sy vir my al hierdie verskillende goed wat let's face it nou nie rarig cool is nie. Maar wacht een bietjie. Wait. Ek het 'n plan. Maybe probeer sy vir my 'n boodskap gee. Miskien moet ek vir haar 'n koekie maak of 'n cupcake. Oh, ja, ek kan 'n bietjie suiker gebruik en 'n bietjie koekmeel en definitief bakpoeier. Die eier gaan ook help en die vanilla essence gaan dit net so 'n lekker smaakie gee. Wow, sy het actually vir my 'n baie cool geskenk gegee. Sins alleen is dit nie waardevol nie, maar saam, combine, is dit iets amazing. Julle, dit laat my dink aan hoe ons as mense is. Elke een van ons het 'n ander talent gekry. Elke een van ons is dalk 'n suiker. Jy weet wat goed kan praat voor mense. Iemand is dalk koekmeel wat goed kan sing. Verskillende talente. Jy weet, die een kan mense leer, soos die eier. Ja, maar wat vir my die beste van alles is, is God is soos ons bakster, ons koekiedrukkermaker, julle weet die baker's man. God is soos hy, want hy vat al hierdie verskillende talente en maak hulle som as een liggaam. Wat? Ja, ons is allemaal hier gesit as een liggaam, verskillende dele. Sien, jy het 'n hand, maar jy het 5 vingers en jy het 'n handpalm. Dis verskillende dele en ek en jy is ook verskillende dele in God se liggaam. Ons het elkeen ons eie spesiale talente en gawes gekry om iets te gaan doen daar buite in die wêreld om God se koninkryk te verheerlik. Nou vandag is ons in die boek van Romeine en ons onthou dat Paulus hierdie boek aan die mense van Romeine geskryf het en hy skryf vir ons in Romeine 12 vers 6 en ek wil hê julle moet hierdie hoor. Hy sê God het vir ons elkeen besonderse hemelse geskenke gegee. Ons almal het nie dieselfde geestelike geskenke gekry nie. Nie een van ons het dieselfde geskenk gekry nie. God het dit aan elkeen uitgedeel soos hy goed gedink het. Nou my maatjies kan baie mooi sing. Regtig waar, hulle sing soos engele. Maar as ek moet begin sing, dan klink dit soos 'n kat op 'n warm plaat. Dit klink nie baie mooi nie. Ja. Sien, ek hoef nie myself te vergelyk met my maatjies nie, want Jesus het vir my 'n ander talent gegee, net soos wat hy vir elkeen van julle 'n ander talent en 'n gawe gegee het. So ek wil hê julle moet bietjie gaan sit en bietjie hard gaan dink
oor watse talent het jy en hoe kan jy dit gebruik om mense van Jesus te gaan vertel en Jesus se naam groot te maak. Julle moet 'n super lekker dag hê. Bye. Okay, ek weet wat gaan ons doen aan my. Ek weet. First you twist it, then you leak it and force him out. Nee, girl, die jy verstaan verkeerd wat ons vandag met die Oreos gaan doen. O, wat dan? Dis nie daai tipe game nie. So, ons het nou net geleer dat ons as 'n liggaam is en ons soveel dele wat saamwerk om iets amazings te doen. So kom ons kyk of jou gesig muscles saam kan werk om die Oreo koekie van jou oog tot by jou mond te kan kry. Okay, ek love a challenge en ons weet almal ek wen altyd. So. Ek gaan jou wen hierdie keer. Okay, so wat jy doen is, sit die Oreo op jou oog en dan moet jy jou face muscle gebruik om hom af te beweeg tot by jou mond. Kan ons begin? Sjera, 1, 2, 3. Ek ek Goldie, ek gaan nooit weer in 'n kompetisie saam met jou wees nie, want jy wen duidelik. Elke keer. Mhm. Okay. Julle moet 'n lekker dag hê. Probeer praat. Okay. Sorry, ek mag nie praat met jou in jou mond nie. Laat ek net gou vinnig vir julle sê, wat daar? Nee, dis mos myne. Ek wil ook hê. Tot volgende keer julle. Ek hoop jy steel weer my Oreos nie. Bye. Bye.